Kyk, as jy soos ek is, het jy al lankal gewonder. Wie moet nou met wie trou? Nie in die boer soek 'n vrou sin nie, maar in die sin van, werk ek en my lewensmaat regtig goed saam? Is ons 'n goeie match? En sommige kombinasies werk soos peanutbotter en stroop, terwyl ander meer 'n geval is van tandepasta en lemoensap. Nou eerste, die eersgeborene en die jongste kind. Is hulle 'n dream team of is hulle 'n ongeluk wat 'n plek soek om te gebeur? Wat dink jy? Eersgeborenes hou die wiele aan die draai, terwyl jongstes gooi konfetti op die pad. Wat gebeur as twee enigste kinders bymekaar uitkom? Sjoe, sjoe, sjoe. Twee mense wat albei groot geword het as die hoofkarakter van hulle eie storie. Selfkennis, goeie geselsies, respek en 'n sin vir humor kan enige verhouding laat blom.